Hoor jy dit? Die gevoel van een bezige stad met wemel van lewe. Mense wat van oral kom. Entrepreneurs en onderwijzers. Regeringsambtenare en sportsterre. Kunstenaars en mediahuise. Saam vorm hulle die levenskrachtige kultuur wat een nasie beweeg. Dit is die landskap van een stad. En dit is waar ons reis begin. Gewapen met geloof om verlorenis te bereik. Een liefde waar die pijn kan genees en een levende hoop wat gereed is om die gebrokenheid van stede recht oor die wereld te herstel. Doxodia is een familie op missie, wat daarvoor leef om te zien dat die aarde gevul word met die kennis van die heerlijkheid van die Here, soos die waters die seebodem oordek. Hallo, Doxodia Stellenbosch gemeente, dit is vandaag my voorreg om met jullie die woord te kan bedien. My naam is Lenrou Jacobs, ek is die gemeenteleier by Doxodia Langeberg, en terwijl JT op verlof is, is het my voorreg om saam met jullie verder te gesels oor die reeks Leef Vervuld, wat jullie al dier die boek Kolossense gewerk het. En dit is een van die amazing boeken in die Bijbel, baie kort, lekker om te lees, makkelijk om Bijbelstudie in om te doen, maar hy is so direct en hy spreek soveel goed in ons levens aan. En ek is seker, jy is gechallenged op een paar geestelike vlakke en persoonlijke vlakke binnen in hierdie boek. En vandag gaan ons so klein bykie verder in Kolossense 3 van vers 1 tot 11, en ons gaan om bykie meer Bijbelstudie vibes gebruik om deur vanochtend so goed te gesels. So as jy jou Bijbel het, maak op by Kolossense 3, ons gaan lekker deur om werk vandag. So hy begin as volg, Kolossense 3 vers 1, hy sê, as jy dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarboe waar Christus is, en aan die rechterhand van God sit. Nou, hy begin eindelijk eenvoudig, hy begin met die woordkie as. Die nieuwe vertaling gebruik die woord aangesien. En die oomblik wanneer hy begin in hoofstuk 3 met die woord as of aangesien, dan beteken dit dat hy nou vir ons 'n brug wil bou van hoofstuk 2 af. En hy bou specifiek die brug van vers 11 tot 13, wat jylle 10-10-1 al reeds bespreek het, maar ek wil hom vinnig net lees om die context van hierdie brug vir jou te gee. Hy begin in vers 11 van Kolossense 2, hy sê, en wie jylle ook besny is, met die besnydenis wat nie met hande verrig word nie, deur die lichaam van die sondige vlees af te lê in die besnydenis van Christus. Omdat jylle saam met hom begrawe is in die doop, waarin jylle ook saam opgewek is deur die geloof in die werking van God, wat hom uit die dode opgewek het. En jylle wat dood was, deur die misdade en die onbesnedenheid van jylle vlees, het hy saam met hom lewend gemaakt, deurdat hy jylle al die misdade vergeef het. So hy praat hierso van die beginsel, van die brug wat hy bou van hoofstuk 2 af, van die feit dat ons deur die doop begrawe is en saam met Christus opgestaan het. En omdat ons nou saam met hom opgestaan het, nou gee hy vir ons die aangesien, as al hierdie goed dan gebeur het, gee hy vir ons nou een nieuwe verwysing van hoe ons veronderstel is om te leef. Nou hoor hierdie kritiese woord wat hy gebruik. Hy gebruik een werkwoord wat ek en jy nou moet toepas. Hy gebruik die woord soek. Met ander woorde, hy sê, alles wat Christus gedoen het, het hy namens ons klaar kom doen. Hy het seker gemaakt dat ons ingesluit is in sy dood. Hy het dit gedoen, niks wat ons gedoen het nie. Hy het gemaakt dat ons opstaan in 'n lewe, in 'n nieuwe lewe. Dis goed wat hy bewerkstellig het in ons lewens. Maar as gevolg van hierdie nieuwe lewe, sê hy nou, gaan en soek nou die dinge wat in Christus is. En dit is so 'n mooi prentjie waar hy eintlik sê, hierdie is nie net 'n random soek nie, dis die dinge waar Christus is. Dit is om 'n ontdekking te maak dat ek 'n nuwe lewe het, 'n nuwe DNA het, 'n nuwe verwysing van my hele wese. En Paulus sê, in hierdie tyd van ontdekking is daar 'n soek wat ek nou vind, wat alles in hierdie nuwe lewe ingesluit is en wat in Christus te vind is. Hoor hoe verduidelik 1 Korintiërs 15 van vers 47 af dit. Die eerste mens was uit die aarde aards, die tweede mens is die Here uit die hemel. Soos die aarde mens was, so is ook die aardse mense. En soos die hemelse mens is, so is ook die hemelse mense. En dan hoor vers 49, en soos ons die beeld van die aardse gedra het, so sal ons ook die beeld van die hemelse dra. So hy verduidelik so goed, dat hierdie proses van lewe en dood,
het ons eindelijk gevat naar een plek waar ons eindelijk net terug gaan naar die oorspronkelijke design wat die Heere voor jou en mij gehad het in sy beeld en in sy gelijkenis wat Genesis 1 voor ons verduidelik wanneer hy die mens maak. En hierdie dood en opstaan in hierdie nieuwe leven verduidelik hy nou, hier is eindelijk weer die ontdekking van die oorspronkelijke design, beeld, identiteit wat sê ons lyk soos God en dan gelijkenis wat praat oor ons DNA wat sê ons is soos mekaar. So dis hierdie mooi prentjie wat hy eindelijk vir ons probeer verduidelik. Hy sê, verstaan het dat alles wat sonde eindelijk kon beïnvloed het en wat gemaakt het dat ek en jy nie meer kwalificeer vir hierdie intieme verhouding nie, het Christus in sy dood en sy opstanding en waarin ons ingesluit is in die doop, kom niet maak het in ons en ons herstel het tot veel meer in hom. Dis asof Paulus vir ons op een eenvoudige manier eindelijk probeer verduidelik, jy is nou soos jou pa, leef soos hy. Jy het sy DNA, jy is in hom vas, jou identiteit is vas in hom, of jy dit verstaan of nie, of jy dit al ontdek het of nie, dit bly die waarheid oor jou. Jy is ingesluit in sy dood, ingesluit in sy opstanding. Die oomblik wanneer jy hom kies, word hierdie nieuwe DNA geactiveer in jou leven. En nou sê hy in vers 2 die volgende, nou raak het eindelijk al klaar interessant, hy sê, bedink die dinge wat daarbo is, nie net wat op aarde is nie. So hy begin in vers 1 en hy sê, soek die dinge, en nou gaan hy verder in vers 2 en hy sê, bedink die dinge. Dit is belangrike aspect wat Paulus hier vir ons gee, want is, hy kom achter hoe makkelijk ek en jy eindelijk verdwaal en ons aandag afgetrek word binnen die dinge wat ons soek. En die oomblik wanneer jou gedagtes en jou soek nie by mekaar pas nie, dan verdwaal ons baie vinnig en verloor jy vinnig waarvoor jy gesoek het. Ek onthou so rukkie terug, het ons nog in Johannesburg geblei, en ek is op pad huis toe, en ek is so in gedagte, en ek weet waarin ek moet ry. En dit is eigenlijk die gevaarlikste, die oomblik wanneer jy dink jy weet, en jy is uitgesorteer, en jy kry nie jou gedagtes en jou soek by mekaar nie, wat jy baie keer verdwaal. En ek is op pad huis toe, ek het die pad al soveel keer gery, maar ek is so in gedagte, dat ek die afrit gemis het. En ek kom op een plek waar ek besef, nou het ek ek moet nou die GPS aansit om my pad terug te vind tot by die huis. En het is so eenvoudige beginsel, maar is so waar, dat wanneer ek en jy wil verstaan wat hierdie nieuwe leven behels, praat hy van een soek wat daar bo is en een bedink wat in Christus is. Nee, dit is al twee wat by mekaar kom, eindelijk andersom, nee, soek wat in Christus is, bedink die dinge wat daar bo is. En nou bring hy hierdie twee by mekaar en hy sê, dit is so intentioneel waarmee ek en jy moet leef en wat jou en my op een plek sit waar ons in die verstaan van hierdie nieuwe leven ons wegvind. Filippense 4 help ons om te ontdek wat er gedagtes ons moet dink. Wat is die goed wat ons moet bedink wat daarbo is? Nou Filippense 4 vers 8 sê, verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat geregverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, wat deeg en wat lof daar ook al mag wees, bedink dit. Kry jou gedagtes in lijn met goed wat ewigheidswaarde gaan hê. Kry dit by mekaar wat eerbaar, regverdig, wat rein is, wat loflik is, wat lieflik is. Hy sê, daar is soveel goed wat ons eindelijk veronderstel is om constant in ons gedagtes te hê, wat ons gaan help om verby net ons realisme te dink. Hoor hoe stel die Passion dit in vers 8, Filippense 4 vers 8, hy sê, so keep your thoughts continually fixed on all that is authentic and real, honorable and admirable, beautiful and respectful, pure and holy, merciful and kind, and fasten your thoughts on every glorious work of God, praising Him always. En het is my so mooi hoe die Passion dit net so 'n klein bietjie extra dimensies gee, wanneer hy sê, continually fixed. Dit is 'n constantheid in ons gedagtes. Dit is nie net ek forceer myself, ek moet dink aan die volgende en die volgende en die volgende nie. Dit is 'n constantheid in ons gedagtes. Dit is veronderstel om ons default te wees in hierdie nieuwe lewe. En dan eindig hy met die Passion Translation en hy sê, praising Him always. Met ander woorde, hy sê, in hierdie nieuwe lewe moet my lewe van so aard wees, dat alles wat ek bedink deel is van my worship. Hoe incredible is dit nie? Dat worship nie net 'n plek is waar ons by mekaar kom om saam te sing nie, en worship nie net 'n leefstyl is wat ek probeer handhaaf wanneer ander mense na my kyk nie. Dit is letterlik in die manier hoe ek dink wat deel word van my aanbidding. En dan sê hy in vers 3, hoekom dit alles moontlik is vir ons, Kolossense 3 vers 3, hy sê, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge
in God. Weer een so mooie bevestiging wat hy gee, dit het gebeur. Julle het gesterwe. En dat is iets wat je altijd moet onthou. It already happened. Maar in die prentjie verwijs hy nou naar die feit, wat so mooi is waar hy sê, julle lewe is saam met Christus verborgen in God. Die woord verborgen beteken weggesteek in hom. Hy verduidelik vir ons letterlijk die prentjie dat ons die covering van God het binnen in hierdie lewe. En alles wat ons mee bezig is, alles wat ons nodig het, word vastgevang in die feit dat ons toe is onder sy lewe. Hy is ons levensversekering in hierdie nieuwe lewe. Hy is die een wat alles wat ons wat nodig gehad het om genade te bewerkstellig, het hy klaar gedoen. Hy is die dekking wat ons nodig het om seker te maak dat hierdie nieuwe lewe vir jou en my nie net een realiteit is nie, maar in elke opsig ook prakties uitvoerbaar is. En nou vers 4 maak hy, geef ons eindelijk die context van hierdie belofte en hy sê, wanneer Christus wat ons leven is geopenbaar word, dan sal jylle ook saam met hom in heerlijkheid geopenbaar word. Hy sê, daai woordjie so mooi, wat ons leven is. Wanneer Christus wat ons leven is. En hy sê, hier is die context wat jy moet verstaan, binnen in hierdie nieuwe leven, jy en Jesus is een. Hy is ons leven. Dus ek leef vir niks anders verder, behalwe vir hom nie. Ek het niks anders nodig in hierdie leven nie. Dit is altyd vir my belangrijk om so daan te dink. As Jesus niks anders vir jou so gedoen het, behalwe dat hy vir jou gesterf het aan die kruis nie, sou dit vir jou genoeg wees? Daai antwoord moet sonder twyfel ja wees. Christus is my leven. En nou gaan hy klein bietjie verder aan sê, dan sal julle ook saam met hom in heerlijkheid geopenbaar word. Wanneer hy geopenbaar word, hy openbaar praat letterlijk van sy wederkoms, wanneer hy weerkom. So hy verduidelik dat ons nou saam met die wederkoms word daar een stuk heerlijkheid ook in ons geopenbaar. En hy sê, ons leven in hierdie nieuwe leven met de verwachting van die ewigheid. Ek is nie net een slaaf van my realiteit nie. Ek is nie net een slaaf van dinge wat om my gebeur nie. Ek het een ewigheidswaarde, bedink die dinge wat daar bo is. Soek wat te vind is in Christus. En dit het alles een uitvloeisel na die ewigheidswaarde wat saam met hierdie belofte kom. En dan skielik maak hy het transisie in vers 5. En hy sê, as jy nou al hierdie implikaties verstaan van hierdie nieuwe lewe, dan moet die volgende vir jou eenvoudig wees om te laat gaan. En hy sê vers 5, ek gaan vinnig hierdie lees, van vers 5 tot vers 9. Hy sê, maak dood dan julle lede wat op die aarde is, namelijk hoerery, onreinheid, hartstog, slechte begeertes en gierigheid, wat afgodsdienst is, waardoor die toren van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid kom, waarin julle ook vroeger gewandel het, toe julle daarin geleef het. Maar nou moet julle dit ook alles aflê, namelijk toren, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit julle mond, lieg nie vir mekaar nie, omdat jylle die ouwe mens met sy werke afgeleid het. Hy kom en hy sê vers 5, hy sê, maak dood die dinge wat enigszins nou nog in die pad kan staan van hierdie nieuwe lewe. Nou, hier is een belangrike punt wat hy maak. Hy sê, van vers 2, van hoofstuk 2 af, bou hy vir ons die brug nou, en hy sê, ons het gesterwe saam met Christus, ons het saam met hom opgestaan, en nou gee hy vir ons een werkboek, soek, gaan soek die dinge wat daar bo is, bedink die dinge wat daar bo is, en nou maak hy een kritische statement binnen in hierdie context, en hy sê, daar is nou een plek waar ek moet verstaan, ek moet nou die goed doodmaak, wat nou nog enigszins wortel skiet in my leven. Ek moet nou doodmaak, maak dood die lede, as hy praat van lede, praat hy nie van mense nie, hy praat letterlijk van die staf, wat ons baie keer nog toelaat in ons levens. Dis jou verantwoordelikheid, dis my verantwoordelikheid, om my goed aan te spreek, en het dood te maak. Die plek waar die minste sonde is, is die begrafplaas. Dat is nie een ou wat by een ander ou se graf inkruip, en by hom, of by een ander vrou se graf gaan inkruip, en by haar gaan leef, so rikkie nie. Daar is nie iemand wat uit sy graf uitklim, en ander ou se oorloosie gaan steel nie. Daar is die sonde nie, want hulle is dood. En dit is dieselfde concept. Hy sê, maak dood die goed. Laat daar geen begeerlikheid vir jou wees of bestaan binnen in hierdie context nie. Jy sien, ons moet die volgende verstaan in hierdie prentjie. Ons is dood vir sonde, maar sonde is nie dood vir ons nie. Ons is dood vir sonde, Christus het gesterf vir ons, ons het saam met hom gesterf binnen in die context, maar sonde is nog steeds een realiteit aan die buitenkant, en is iets wat die duivel probeer losmaak en ons triek in hierdie leven. En eindelijk is sonde nie dood vir ons, en ons is dood vir sonde, maar dit is nog steeds een realiteit, goed waarmee ons struggle, goed waarmee ons fight,
Maar in hierdie prentjie sê hy vir ons, ons het altyd die oorwinning. En hy sê eintlik vir ons dat ons moet verstaan dat in hierdie oorwinning het ons eintlik nie meer verskonings nie. Hy sê maak het dood. Ons het die reg om het te doen. Jy sien, hier is die probleem altyd. Een mens en een man val nie in sonde voor hy nie eers een paar keer gaan lê het daarin nie. En ons maak baie keer daai ruimte nog oop. En ons laat baie keer nog die deur so op 'n skreefie oop. En nou is Paulus so ernstig oor hierdie ding. Hy sê moenie net weg staan met sonde nie. Moenie dit nie net af lê nie. Moenie net sê ek doen afstand van sonde in my lewe nie. Maak dit dood. Maak seker jy ontwortel dit. Maak seker dat jy nie deelneem aan enig iets nie. Vers 6 verduidelik het so goed wanneer hy praat oor die toren van God binnen in hierdie context. Dan sê hy letterlik dat God nooit sonde sal akkommodeer nie. Hy het alles betaal vir jou en my. Hy het sy lewe neergeleef vir jou en my. En daarom sal hy nooit sonde akkommodeer nie. So maak het dood. It's your responsibility. It's my responsibility. Hy het ons kom vrymaak en hy sal verseker nie aanhou om sekere goed te duld in ons lewe nie. En dan maak hy weer 'n transisie in vers 10. En hy sê, en julle met die nuwe mens bekleed, wat vernuwe word tot kennis na die beeld van sy skepper, waar daar nie Griek en Jood, besnedene en onbesnedene, barbaar, skiet, slaaf, vryman is nie, maar Christus is alles en in almal. Vanuit hierdie vorige verse verduidelik hy nou, dat die manier hoe ons Jesus verteenwoordig, is in elke optrede van ons bestaan, in elke dimensie van wie ons is, wat hy tentoongestel word. En ons verstaan, dis 'n proses. Ons verstaan, hierdie goed kom nie eenvoudig nie. Ons verstaan, dis nie altyd 'n maklike prentjie nie. 2 Korintiërs 4 vers 16 verduidelik, hy sê, daarom gee ons nie moed op nie. Maar al vergaan ons uiterlike mens ook, nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. Daar is 'n konstante vernuwing in ons gees. En daarom sê hy, maak dood al hierdie ander goed wat pla, en laat toe dat hierdie nuwe lewe jou ook kom nuut maak in elke manier, hoe jy sekere goed gaan aanpak. Moenie toelaat dat die uiterlike mens bepaal hoe jy gaan optree nie. Laat toe dat die innerlike mens vernuwe word, sodat jy kan hanteer hoe dinge gaan hanteer moet word, binne in hierdie nuwe lewe wat die Here vir jou en my gee. En nou sê hy vir ons, binne in daai prentjie is nou daar geen onderskeid of verwarring is in die volgende context nie. Hy sê, daar is nie meer Griek of Jood nie. Met ander woorde, daar is nie onderskeid in ras nie. Ons allemaal is een in hom. Ons allemaal is ingesluit in hierdie selfde dood en die selfde opstanding. Dis nie een ras word uitgelig en gesê, hulle het nou 'n nuwe lewe en daar is oorvloed in daai lewe en hierdie ras, hulle het nuwe lewe, maar hulle het nie heeltemal die oorvloed wat daai ouens het nie. Daar is nie onderskeid nie, daar is nie Griek of Jood nie. Almal is ingesluit, almal is een in hom. En dan praat hy van besnedene of onbesnedene. Met ander woorde, daar is nie voorkeur vir tradisie of rituele nie. Daar is niks wat ek kan doen. Hy sê letterlik eintlik, daar is niks wat ek kan doen om hierdie nuwe lewe self te kon bewerkstellig het nie. Christus het dit gedoen en ek vind my bestaan in my lewe in hom. Daarom gaan nie oor of jy besny is of onbesny is nie. Dit is nie die pad na die hemel toe of na die ewigheid toe waarvan hy praat in Kolossense 3 nie. Hy sê die ewigheid is vas in die feit dat Christus alles is, dat my lewe en sy lewe vervleg is met mekaar. En dan praat hy oor barbaar. En is net interessant dat hy die woord barbaar gebruik, want die woord barbaar wat gebruik word in daai context in die Grieks, is letterlik die woord bar, wat beteken nonsense language. Met ander woorde, hy verwys na ouens wat nie geleerd is nie. 'N barbaar was iemand wat nie Grieks kon praat nie. Bar is nonsense language. Hierdie ouens, ons verstaan nie wat hulle sê nie. En nou sê hy, dat is nie geleerd of ongeleerd nie. Dis nie ook nie wat die pad wegbaan en vir jou uitstel nie. Weer eens, alles in Christus. Dan praat hy skiet. Skiet beteken letterlik onbeskaafde. Dit is 'n ongekultiveerde mens, iemand wat nie weet hoe dinge veronderstel is om te werk, die evangelie is tot vir hulle, nie slaaf of vryman nie, geen status, geld, geen amp gaan maak, dat jy hierdie nuwe lewe bewerkstellig, behalwe om te vind wat in Christus is nie. En dan eindig hy hierdie boodskap so goed, hy sê, hier is Christus alles en in almal. En ek wil jou challenge met die volgende. Miskien is dit dalk vir jou moeilik. Miskien het jy dalk iewers nog 'n deur oopgelos waar jy gesê het ek het nog nie doodgemaak wat ek moes doodmaak nie. Ek wil jou challenge vandag dat jy nie net sal kom op die plek waar jy kan sê ek maak dood dit wat nie in hierdie nuwe lewe meer bestaan en veronderstel is om te bestaan nie.
maar dat ik op een plek zal wees waar ik kan zien. Christus is alles een en allemaal. Dat ons die draers van hoop sal wees na ons omgevings toe. Dat ons die ouwens sal wees wat hierdie nieuwe leven sal vat en sal help vorm aan die lichaam van Christus wat die leven in ons bewerkstellig het. En ons vat hierdie leven net uit na ons gemeenschap, na ons plekke, na ons verblijf, na ons verhoudinge, oor ons waar ons gaan. Christus is alles en in allemaal. Nou ek wil vir jou bid in hierdie oomblik. Daar waar jy is, daar waar jy luister na hierdie boodskap. As jy vanochtend dalk ook net die behoefte het om te sê, ek wil vanochtend nie net besef, Christus is alles en in allemaal nie, ek wil vanochtend besef, Christus is alles in my. En as jy dalk nodig het vanochtend, waar ek net saam met jou kan bid, wil jy net jou oë sluit in hierdie oomblik nie, en ek wil net jou leven, jou bestaan, jou wese, vanochtend opdra en sê, Here, vul ons met die volheid van die leven. Maak dit vir ons makkelijk om af te leen, dood te maak, wat nie van u af is nie, en dat ons onszelf kan belein, dat ons kan soek en dink dit wat in u is en wat daarboe is, wat ons leven define op een hele andere manier. Daar waar jy is, ek wil net vir jou bid. Here, dankie dat ons kan verklaar vandag en weet, u het alles bewerkstellig vir ons om hierdie nieuwe leven te kan leef, om hierdie nieuwe leven te kan ontdek. Dankie dat u alles is vir my, maar dat u ook alles is vir allemaal. Dat ons kan op een plek wees waar ons as agente van transformatie kan beweeg en sê, omdat Jesus my niet gemaakt het, kan ek hier die waarde van leven vat na my omgevings toe. En mag dit omvattend wees, mag het infiltreer in ons weeses in, en mag ons sien, Here, hoe u heerlijkheid gestalte sal kry in die plekke waar binnen ons beweeg. Dankie dat u ons vermoog gee binnen in hierdie context, om ons wereld te kan impacteer, dat u vir ons een vermoog gee om mense te kan lief hê, en dat u ons een vermoog gee om u te kan ken in alles, en ons eer u daarvoor, mag u in alles geopenbaar word in u heerlijkheid deur ons lewens, so ons gebed in u naam alleen, amen. Dankie dat u saam met ons gekyk het na hierdie boodskap, en as dit vir jou inspirerend was, wil ons jou aanmoedig om het te deel met iemand, as die boodskap iets vir jou beteken het, laat het ook deur jou iets beteken vir iemand anders. Mag jy geseend wees in dit wat jy doen, en mag jy sien, Christus is alles en in allemaal.